Ek het in die afgelope tyd heelwat waardering gehoor vir bemoedigende digi-boodskappe. En dit het my laat besef daar's 'n behoefte aan bemoediging, veral in hierdie tyd wat mense so maklik moedeloos en negatief kan word. Die Israeliete het in die tyd van ballingskap ook moedeloos geword, want hulle het gedink die Here het van hulle vergeet, die Here sien hulle nie raak nie. Maak nie vir die Here saak wat met hulle gebeur nie. Maar kom ons kyk wat sê Jesaja. Hiernoggstuk 40 vanaf vers 27 tot 31 vir hulle. Voordat ons lees, kom ons bid net saam. Onse Vader wat in die hemel is, dankie vir u woord wat uit ons kan lees. Ons bid dat u ook daardie met ons sal praat, dat u het vir ons sal duidelik maak en dat ons sal hoor wat u vir ons wil sê. In Jesus naam. Amen. Kom ons lees Jesaja 40 vanaf vers 27. Waarom sê jy dan Jakob? Waarom kla jy Israel? Die Here sien nie raak wat vir my word nie. My reg gaan by my God verby. Weet jy dan nie? Het jy nog nie gehoor nie? Die Here is die ewige God, skepper van die hele aarde. Hy word nie moeg nie, hy raak nie afgemat nie en sy insig is ondeeggrondelik. Hy gee die vermoeides krag, hy versterk die wat nie meer kan nie. Selfs jong manne word moeg en raak afgemat. Siaus manne in hulle vleue struikel en val maar die wat op die Here vertrou kry nuwe krag. Hulle vlieg met arensvlerke. Hulle hart bloop en word nie moeg nie. Hulle loop en raak nie afgemat nie. Toe die Israeliete in ballingskap was, dit wil sê toe hulle in gevangenskap was deur die, die Babiloniërs, het hulle begin moedeloos word. Hulle het vir mekaar gesê die Here sien nie raak wat vir my waar nie. Maar reg gaan by God verby. En hulle het hierdie ballingskap as 'n teken van God se onmag. En hulle het begin wonder of God dit dalk moeg geraak het nie. Of die gode van die Babiloniërs nie dalk sterker was as God nie. En dan kom Jesaja en hy gee 'n bietjie perspektief. Hy sê: "Julle moenie vergeet wie God is nie. God is die ewige God. Hy is die skepper van die hemel en die aarde. Jy kan hom met niemand vergelyk nie." En hierdie mense vir wie jy so bang is, hulle is maar soos veldblomme in gras, as die Here se wind daaroor waai, dan verdooi hulle sommer. Hulle is eintlik so stofdeeltjies. En die sterre wat hierdie mense as gode aanbid, het God gemaak. En die beelde wat hierdie mense aanbid as afgode, is, is maar mens gemaak. Maar die God wat ons aanbid, is die ewige God, die Skepper van die hemel en die aarde die een wat altyd in beheer is die een wat nie moeg word nie wat nie inslaap maar of slaap nie hy's die een wat die vermoeide krag hê hy versterk die een wat nie meer kan nie en hierdie jong manne wat gewoonlik fris en sterk en fikses dis hulle wat moeg word die wat nie wat op die Here vertrou hulle kry nuwe krag hulle vlieg met arensvlerke hulle hardloop en hulle word nie moeg nie dit is interessant hoe die 2020 vertaling Jesaja 40 vers 31 vertaal. Ons lees daar: "Die wat op die Here wag, herwin hul krag. Hulle kry nuwe vere soos arende." Die beeld van die arend word hier gebruik omdat dit 'n besondere voël is, 'n voël wat baie goed kan sien en baie vinnig kan vlieg en wat baie sterk is. Hy sweef op die winde en kan 'n spoed van 200 km per uur haar en ek kan 'n haas op 3000 meter ver sien. As hy hoog bo in die lug sweef, kan hy die geringste beweging van 'n klein diertjie raaksien. Want hy het 'n gesigsveld van 300 grade, waar 'n mens maar 160 grade het. Hy word omtrent 120 jaar oud, net een lewensmaat, maar hiersoop 40 tot 60 jarige ouderdom begin sy lewenskragte afneem. En dan gaan sit hy in sy nes, hy trek al sy vere uit en hy't iets ontwikkellik om sy bek, hy moet gevoer word deur sy lewensmaat. Maar in hierdie tyd wat hy in sy nes sit en waar sy vere weer uitgroei, begin hy om weer sy kragte te herwin. En as hy die vere uitgegroei het en hy sweef daar uit sy nes uit, dan het hy die krag van 'n jong arend. As ons op die Here wag en ons vertrou op die Here, dan kry ons ook weer nuwe krag soos 'n arend wat nuwe vere het. As ons nie wil moedeloos word nie, dan moet ons nie faskyk in ons omstandighede nie. Maar ons moet wag op die Here, ons moet vertrou op die Here, sodat hy weer vir ons nuwe krag kan gee. Maar ons wag mos maar swaar. Dink nou maar net hoe moeilik is dit vir ons om in 'n ry te staan veral daar by binnelandse sake of by die verkeersdepartement of in hierdie covidtyd wat mense hoor so in rye moet staan en wag. Ons leef mos in 'n kitstyd. Ons wil 'n knoppie druk en iets moet gebeur. Ons kan nou al net so 'n paar drukkies op 'n selfoon maak en dan is jou bestelling binne 'n uur afgelewer by die huis. Om te wag vra geduld en tyd. Om te vertrou is om op iemand anders te vertrou. Om afhanklik te wees van iemand anders, om te besef ek kan nie gou-gou iets self doen nie. Maar Jesus stel vir ons die voorbeeld. Hy het stiltye gesoek wat hy met sy Vader kan gaan praat, wat hy dinge met hom kan beraadslaag. Daniël het 3 keer op 'n dag tot God gebid. Nehemia het eers met God gaan praat en tot hom gebid voordat hy die muur gaan herbou het. Selfs 'n skietgebed opgestuur toe dit nodig was. Ons lees Dawyd se Paulus se briewe hoe hy tot God gebid het. Die Psalms is vol mense se gebede en hoe hulle hulle vertroue in God stel. Die punt wat Jesaja wil maak is dat ons nooit van God moet vergeet nie. Dat ons nie moet vergeet wie God is nie. Dat ons nie moet vergeet dat hy die ewige God is, die skepter van die hemel en die aarde is nie. Dat hy die een is wat nooit moeg word nie. Dat hy nooit slaap of slaap nie. Maar dit wanneer ons hom vertrou en op hom wag gee vir ons ongekende krag en moed om al die uitdagings van die lewe te hanteer. As jy weer moeg word vir jou situasie of vir die land se situasie, gaan lees gerus Psalm 37. Ek wil net vir ons die eerste 5 verse lees. Mod jou nie ons steil oor skelms en jou kwel oor skirkke nie, want soos gras vergaan hulle gou en soos groenigheid verdwyn hulle sommer. Vertrou liewer op die Here en doen wat goed is. Woen en werk rustig voort. Vind jou vreugde in die Here en hy sal jou gee wat jou hart begeer. Laat jou lewe aan die Here oor en vertrou op hom. Hy sal sorg. Ek wil graag afsluit met die verhaal oor die bergfietsryer. 'n Vrou wat baie lief was vir bergfietsry het erken dat sy baie bang was om deur 'n riviertjie te ry met losklippe. Sy sê al die probleem was dat sy so gefokus het op die losklippe en so probeer het om dit te mis, dat voor sy kom kry was hy plat. En toe gee iemand vir haar raad om net te fokus op iets oor kan die riviertjie. Want as jy daarop fokus, dan gaan jy nie so fokus op die klippe nie en gaan dit jou nie van koers bring nie. Sy het die raad gevolg en was toe ook suksesvol. Ons fokuspunt oor kan die riviertjie is God en die losklippe as ons probleme en bekommernisse en onsekerhede maar as ons op God kan fokus dan sal hy vir ons hierdie ongekende krag gee en die moed gee om al die uitdagings van die lewe te hanteer ek wil graag vir u los met Jesaja 40 vers 31 maar die wat op die Here vertrou kry nuwe krag hulle vlieg met arensvlerke hulle hardloop en word nie moeg nie of soos die 2020 vertaling dit stel. Maar die wat op die Here wag, herwindelkrag. Hulle kry nuwe vere soos die van 'n arend. Amen. Net voor ek afsluit met gebed, kom ons belui ons geloof in hierdie ewige God, in hierdie skepër van die hemel en die aarde. En ons doen en ons doen dit deur te luister na die video wat die 2021 beleidensklas gemaak het. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagte Maria, wat geleë is onder Pontius Pilatus, gekruisig het, gesterf het en begrawe is en ter nou helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel. En zit aan de rechterhand van God, die Almachtige Vader. Van waar hij zal komen om te oordeel die wat nog leeft en die wat reeds gestorven is. Ik gloei in de Heilige Geest. Ik groei aan de Heilige, Algemene Christelijke Kerk. Die gemeenschap van die Heilige is. Die vergeving van zondes. Die opstanding van die vlees. In de Heer van de Ons bid saam. Onse Vader wat in die hemel is, ons aanbid U as die ewige God, die Skepper van die hemel en die aarde. Ons glo dat U een beheer is. U slaper of slaap nie en word nooit moeg nie. Dankie dat U ons nie vergeet nie. Dankie dat ons op U kan vertrou vir nuwe lewenskrag om die lewe met al sy uitdagings aan te pak. Dis vandag biddag vir die bejaardes en daarom wil ons in besonder vir ons bejaardes bid die kindelike eensaamheid en hulle pyne en hartseer wil jy hulle vertroos en bemoedig met die wete dat u die versterk wat nie meer kan nie in Jesus naam amen ontvang die seën van die Here die Here sal julle seën en beskerm die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee amen